Goeiemôre, dit is lekker om weer met jou te kan gesels. Dankie om hierdie vervolgende se boodskap. Dit was baie spesiaal. Hier is hy sommer weer met sy twee kleinkinders, Noah en Ryan. Kom ek gaan gou weer deur die boodskap wat hom hierdie vanoggend vir ons gegee het. Hy het met ons gesels oor 'n lens en hoe dit die regte lens moet wees wat jy opsit. Hy het met ons gepraat oor 3 verskillende lense. Die eerste een was die lens op die lewe, die tweede een, die veilige lens, en die derde een, die ewige lens. Maar ek verstaan dan nou nog steeds nie. Wat oom Yuri gesê het, is dat daar partykeer verskillende maniere is, waarop ons na iets kan kyk. Ek wys gou vir jou. Kyk saam met my die volgende paar eksperimente. Wat sien jy hier raak? Is dit 'n perd of is dit 'n padda? Wag, kyk gou die volgende ene. Wat sien jy hier raak? Wat se gebou sou jy sê is aan die voorkant, die linkerkant of is dit die regterkant steen wat voor is? En wat van die ene? Wat sien jy hierso raak? Is hierdie 'n eend of is dit 'n hasie? Hierdie een is 'n bietjie moeiliker. Wat sien jy daar raak? Kom die man op die perd vorentoe of gaan hy agteruit? En hierso, sien jy dalk 'n kat of sien jy dalk die visie raak? Maar wag, ek het nou vir ietsie nog beter. Dit is interessant om te sien hoe daar 2 verskillende maniere is om te kyk na ietsie. Maar kyk gou na die volgende eksperimente. Hierdie is 'n gevoude papierdiertjie en as jy hom op 'n spesifieke manier kyk en jy beweeg jou kop 'n bietjie, lyk dit soos of hy jou volg. Het jy geweet as jy na 'n prentjie kyk en jy kyk dit na 'n verskillende manier, dat dit verskillend lyk? En by die ene, kyk gou na die kleur. Is dit nie aan die verkeerde kant nie? En dan hierdie laaste ene is baie interessant. Kyk gou of jy saam met ons kan lees wat hierso staan. Kan julle sien wat daar so staan? Kom ons hoor. Daar staan Klippies Kerk. Kom ons sluit gou die oë, dan bid ek vir ons 'n bietjie. Jesus, help my ook asseblief, dat ek vandag sal leer om op die regte manier te kyk na dinge, en op die regte manier sal sien soos wat U wil hê ek moet sien. Amen. Hierdie is waarmee Jesus ons ook wil help, en dis waar oom Yuri vandag gepraat het. Jesus wil ons help om deur die regte lens te kyk. Die manier waarop jy na goeders kyk, beïnvloed ook wat jy doen en dan ook wat jy sê. So dit is baie belangrik om op die regte manier te kyk. Kyk gou saam met my na hierdie video van 'n blinde man.
do to my sign? I wrote the saying, but in different words. Thanks, love. As ons in sy hande is, dan leer ons ook hoe om op die regte manier te kyk. En skielik lyk alles vir ons anders. En dit sal vir ewig, vir my en vir jou, anders lyk. Ok, kom ons staan 'n bietjie op en dan sing ons lekker saam. Hij houdt die hele wereld in zijn hand, hij houdt die hele wereld in zijn hand, hij houdt die hele wereld in zijn hand, hij houdt ons allemaal in zijn hand. Hij houdt die kleinste fijnste babytje in zijn hand, hij houdt die kleinste fijnste babytje in zijn hand, hij houdt die kleinste fijnste babytje in zijn hand, hij houdt ons allemaal in zijn hand. Hij houdt de grootste dinosaurus In zijn hand, Hij houdt de grootste dinosaurus in zijn hand, Hij houdt de grootste dinosaurus in zijn hand, hij houdt ons allemaal in zijn hand. En wat van mij? Voor jou in mijn hoek, in zijn hand, hij houdt voor jou in mijn hoek. In zijn hand, hij houdt voor jou in mijn hoek. In zijn hand, hij houdt ons allemaal in zijn hand. Hij houdt voor opa en oma. In zijn hand, hij houdt voor papa en mama. In zijn hand, hij houdt voor Boetie en Sissy. In zijn hand, hij houdt ons allemaal in zijn hand. Hij houdt die hele wereld. In zijn hand, hij houdt die hele wereld. In zijn hand, hij houdt die hele wereld. In zijn hand, hij houdt ons allemaal in zijn hand. Ja! Jesus, dankie dat U my help om reg te sien en reg te leef. Amen. Dankie julle dat julle vandag saam met my 'n bietjie kon kuier het. Ek sien uit daarna om jou volgende week weer te sien.